Die demokrasie is wêreldwyd onderdruk. Wel, ek het in 'n baie politieke huis groot geword. So ek het in 'n huis groot geword met 'n pa wat baie by die politiek betrokke was, ondervoorsitter was van die KP se tak in ons dorp en ons was baie bewus is van die politiek van die 1980s in Suid-Afrika gewees in die vroeë 90s. Al daardie politieke ontwikkeling. En gevolglik het ek maar 'n student betrokke gebly steeds in die politiek, maar met tyd ook 'n belangstelling ontwikkel in internasionale politiek en 'n bietjie daarna begin kyk en toe die groot voorreg gehad om in 2004 vir 'n maand lank te gaan werk op die verkiesingsveldtog van George W. Bush-Cheney se herverkiesingsveldtog in November 2024. En dit was 'n fascinerende ervaring. Ek het die voorreg gehad om Mike Huckabee te ontmoet wat daai tydstip die gouverneur van Arkansas was. Arkansas is daar in die diep suide. Dis die eerste hulle het my uitgeplaas daar in die diep suide in 'n min onbekende staat in. Maar vandag is Mike Huckabee die Amerikaanse ambassadeur in Israel. En ek het Huckabee verlede jaar weer gesien in Tennessee en vreeslik lekker met hom gesels en hy het 'n vreeslike belangstelling ook in Suid-Afrika en in Afrikaners en waarmee ons besig is. En toe word Trump verkies en Trump stel hom aan as ambassadeur in Israel. Ek was eintlik spyt hy is nie aangestel as ambassadeur hier in Suid-Afrika nie, maar ons het 'n vriend in hom. So met daardie 2004 verkiesingsveld tog was 'n wonderlike geleentheid gewees. Ek het daar vriende gemaak wat mense is wat vandag in Washington werk in die Trump administrasie. Mense wat werk by organisasies soos die Heritage Foundation. Een van die ouens wat ek daai tyd ontmoet het 2004 is die kommunikasiehoof nou van die Heritage Foundation. Daar's 'n vriend van my wat ek daai tyd ontmoet het wat op die Bushveld toe gewerk het, wat by die State Department werk, die Amerikaanse Departement van Buitelandse Sake. So dis vreeslik lekker, hy bande met my so oor jare kon smee, en nou ja, so met tyd het ek nou maar altyd 'n belangstelling gehad in die Amerikaanse politiek, maar wat toe uiteindelik ook uitgekring het na meer internasionale politiek, en nou moet ek eintlik in alle eerlikheid bieg en erken, dat ek vandag, dink ek, meer weet van internasionale politiek as van Suid-Afrikaanse politiek. So my kennis oor Suid-Afrikaanse politiek is nou minder, ek fokus min op die Suid-Afrikaanse politiek, want dit is maar deur mekaar, maar die Amerikaanse politiek en die Europese politiek is fascinerend. Wat gebeur in Duitsland, Nederland, waar daar binnekort 'n verkiesing is, Frankryk, die Franse politiek, eintlik al die Europese politiek, of die westerse lande se politiek is fascinerend. Maar ook interessant genoeg, al die lande wat bande het met die weste, ook lande soos Japan en Suid-Korea, baie interessante politiek wat daar gebeur, want almal het dieselfde uitdaging. Daar's 'n demografiese uitdaging in al die lande. Almal is ekonomies suksesvol, dis welvarende lande, maar saam met welvaart het daar 'n klomp negatiewe gevolge gekom, 'n skerp demografiese afplatting, interessant genoeg wat baie mense vir jou sal sê is laer produksie. Mense het bederf geraak, korter werksweke, baie hoë vergoeding, baie lang periodes wat mense studeer, is verstommend om te hoor in sommige van die Europese lande dat studente vir 8-9 jaar aanhou studeer, en die gevolg is dat hulle dus nie in die arbeidsmark inkom nie, hulle betree nie betyds die arbeidsmark nie. En dit geld van Japan af tot in België, Nederland en waar ook al oralste. So die westersgesinde demokratiese wêreld het almal baie van dieselfde soort van probleme en uitdagings, en ons sien dit natuurlik fascinerend tans in die politiek uitspeel. So ek geniet dit geweldig om al hierdie politieke verwikkelinge in die weste dus te volg, dit wat gebeur nie net in Amerika nie, maar ook in al hierdie ander lande, en natuurlik besef 'n mens dat daar kom reuse veranderinge, daar kom waarskynlik 'n groot omwenteling in westerse politiek. Die vraag is tot watter mate demokrasie as 'n politieke stelsel staande sal bly, of die demokrasie sal bly slaag. Die demokrasie is wêreldwyd onderdruk, dit is sekerlik in Afrika die meeste onderdruk weens al die staatsgrepe en autokratiese regerings, maar ja, demokrasie wat wêreldwyd onder reuse druk verkeer. So 'n fascinerende tyd waarin ons tans leef, as 'n mens regtige belangstelling het in internasionale politiek.